Early signs. Dis alles waar en reg wat jy daar gedoen het, nê? Nee. Maar ek En dis alles waar, dit is gelyk aan mekaar, maar jy het niks uitgemaal nie. O ja, ek kan nou sien dit kan 4A word. Is die? Nee, jy kan nie. Is dit gelyksoortige terme? Nee, dit is nie. Nee, dit is nie. So jy kan dit nie bymekaar tel nie. Ek wil daai bruggies sien. Wat is 2a maal a? 2A maal A is 2A kwadraat. Is 2a kwadraat. Dis 4. Wat is 2a maal 4? Dis so 8A. Is 8a plus 8a. Dis dan 10A kwadraat. Nou kan jy sien dat jy nog steeds hier nie uitgemaal het nie. Ja, juffrou. Jy het dit net andersom geskryf. Ja, juffrou. So jy het eintlik niks gedoen nie. Jy het drie lyntjies gedoen, maar jy het geskryf, maar jy het eintlik niks verander nie. Daar moet jy daai bruggie insit om vir jouself te sê ek maal 2a maal 4 is 8a. 2a maal a is 2a kwadraat. Sally hierso, wat het jy daar gedoen of nie gedoen nie? Wys gou-gou. By B. Ja. Wat het ek nie gedoen nie? Ek weet nie, juffrou. OK, kom ek begin nou deur jou bruggie in te sit. Jou antwoord is nie reg nie. By B of C, juffrou. Waar is jou potlood? Ek het hier potlood. Gee daai potlood. Sit jou bruggie in en maal. 6x maal x is wat? 6 6x kwadraat. Skryf dit neer. Wat moet jy nog doen? 6x maal y is Is wat? 6xy. Skryf dit neer. Wat het jy nou daar? Oh, vergelyking. Nee, daar's nie 'n is gelyk aan teken nie. Daar's nie 'n vergelyking nie. Moet Kan jy iets verder doen? nee, juffrou, van hulle is nie gelyke terme. Want hulle is nie gelyksoortige terme nie, nê? Ja. Dis belangrik dat jy sê hulle is nie gelyksoortig nie, hoor. Want daai x kwadraat en 6xy is nie dieselfde nie. Doen gou-gou die volgende een. Doen nommer C. Doen gou nommer C ook. Wat het jy jy's nou meer op die regte spoor. Ek kan I object. daai twee. Ja, Dit wat gee is dit? negatief 10. Ek dink persoonlik ek het een groepjes met Ja. Die twee is nie gelyke terme nie. So. Maak jou bruggie, maal eers uit. Maal eers uit met al twee. Wat kry jy nou? Dit kan nie. Standaard. Dit is Wat is O, ag, negatief A. Nee, kyk. Negatief 5A B. Daar het jy 'n negatief. Wat is 'n negatief maal 'n negatief? So positief soos 5AB. Yes. Matriek vloek iemand uit. Positief Positief. 5A B. B. Kan jy iets verder doen? Nee. Nee, so wat is die belangrike ding wat jy moet doen? My bruggies. Teken jou bruggies maal maal. OK? As jy nie van hom so hou nie, kan jy hom so skryf. Jy kan hom skryf 3x maal 4x minus 2 as jy daarvan voor af wil maal. Doen hom gou-gou. Graag. Ek's nou by jou. Okay. Daai is 2. X kwadraat. Die twee is nie gelyke terme nie. Jy hoef nie nou vir die uitmaal, hoef jy nie bekommerd te wees nie. Jy moet daai een maal en jy moet daai een maal. Jy hoef nie nou al, dit is waar, dis nie gelyke terme nie. Gelyksoortige terme. Gelyksoortige Dit is waar. Maar dit maak nie nou saak nie want jy wil nog eers uitmaal. Maal hom gou klaar uit. Positief maal en negatief. So negatief. Yes. So dis negatief 6x. Dis reg. Kan jy dit vereenvoudig? Kan jy iets daarmee doen? Ja, ek kan sê 12x kwadraat minus 6x. Is dit gelyksoortige terme? Nee, jammer. Van die 6x is nie is. Is nie gelyksoortige terme nie, né? So jy kan niks doen met hom verder nie. Alright, gaan aan. Nou gaan ek daai ander uitdaging wat vir my